Wat verwag God van ons? Wat verwag God van sy kinders? Luister baie, baie mooi. Ek praat nou met alle mense, wit, bruin en swart, maar meer spesifiek met die van julle wat graag wil hemel toe gaan. Baie van julle gaan nie hou van wat ek nou gaan sê nie. Maar die belangrikste van alles is dat elke uitspraak en vermaning met die woord van God gestaaf en bevestig sal word. Dit is hoe God dit wil hê. Dit gaan nie oor my opinie of oor jou opinie nie. Dit gaan ook nie oor Satan's opinie nie. Alles gaan oor God's opinie. Mag sy perfekte wil geskied. 3 jaar terug het God vir my die opdrag gegee om voorbereiding te doen oor die hele aangeleentheid van grondonteiening sonder vergoeding. Ek moes notas maak van alles wat hy op my hart lê. Ek moet ook elke politieke party leier en die koning se optredes uitsprake fyn dophou. Ek moet kyk in watter rigting die mensdom beweeg. Op 8 Junie 2021 het ek 'n droom gehad. In my droom het God vir my opdrag gegee om die mense voor te berei vir oorlog. Dit is nou 'n geestelike oorlog en nie 'n vleeslike oorlog nie. Luister baie, baie mooi. Volgens God se woord is daar 3 tipe mense op aarde. Luister baie, baie mooi. Koud, lou en warm volgens die boek Openbaring 3 vers 15 en 16. Net die wat warm is sal die koninkryk van God behaal. Die wat lou is sal hy uit sy mond uitspoeg. Jy moet net soos Jesus Christus die onmoontlike kan doen. Luister mooi, jy wil hemel toe gaan, luister mooi. Jy moet ander mense kan vergewe soos Jesus ons ook vergewe het. En jy moet ander mense kan lief hê soos Jesus Christus ons ook lief gehad het. Daar is 2 lyne wat baie hard deur God homself in die Bybel getrek word. Luister mooi. Hoor vandag die woord van die Here, daar staan geskrywe. As jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Jy moet in jouself kan sterf. As enige iets, die tweede een, as enige iets veel belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie. Dis God homself wat daai lyne trek. Luister na die skrifte, die woord wat die Here vir jou gee. Luister baie mooi. Daar gaan 'n tyd kom, jy kan niks op hierdie aarde veraf God nie, my liewe broer en suster. Ons is in tye wat Satan op sy agtervoete is en hy gebruik dit wat naby aan die hart is, wat ons veraf God, wat ons so naby aan onsself hou, om juis ons tot 'n val te bring. Luister mooi wat God se woord sê. Die eerste skrif wat die Here vir my gee om vir julle te gee is Matteus 10 vers 37 tot 39. Ek lees dit vir julle. Hy wat sy vader of sy moeder lief het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat sy seun of dogter liewer het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat nie sy kruis opneem en my volg nie, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat sy lewe wil behou, sal het verloor. En hy wat sy lewe ter wille van my verloor, sal het vind. Die skrif is hard en duidelik, my liewe broer en suster, jy kan niks op aarde veraf God nie. Die volgende skrif wat die Here vir my gegee het om vir jou te lees is Matteus 16 24 tot 26. Toe sê Jesus vir sy disippels: as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën, sy kruis opneem en my volg. Want wie sy lewe wil behou, sal het verloor, maar wie sy lewe ter wille van my verloor, sal het terugkry. Wat sal het 'n mens help as hy die hele wêreld as wins verkry, maar sy lewe verloor? Of wat sal 'n mens gee in rou vir sy lewe? Nog 'n skrif wat die Here vir my gee is Lukas 14 vers 26 tot 33. Ek lees dit vir julle. As iemand na my toe kom, kan hy nie my disipel wees tensy hy afstand doen van sy eie vader en moeder en vrou en kinders, broers en susters, ja selfs van sy eie lewe. Iemand wat nie sy eie kruis dra en agter my aankom, hy kan nie my disipel wees nie. Wie van julle wat 'n gebou wil oprig, gaan nie eers sit en die koste bereken om te sien of hy genoeg geld het om die werk te voltooi nie. Anders as hy die fondament gelê het en nie in staat is om die gebou te voltooi nie, sal almal wat dit sien met hom die spot begin dryf. Hulle sal sê, hier is 'n man wat begin bou het, maar nie kon klaarmaak nie. Of wat 'n koning wat met 'n ander koning in 'n oorlog betrokke raak, sal nie eers gaan sit en oorweeg of hy met sy 10,000 man sterk genoeg is om die ander een teen te staan wat met 20,000 teen hom optrek nie. Anders stuur hy 'n afvaardiging om vredesvoorwaardes te vra terwyl die ander een nog ver is. So kan niemand van julle my disipel wees as hy nie bereid is om van al sy besittings afstand te doen nie. Jy sien my liewe broer en suster, Jy kan niks op hierdie aarde veraf God nie. Dis wat Satan wil hê. Jy moet dit naby aan die hart dra. Dis wat hy wil hê. Dis een van die grootste aanslagte van Satan. Hy wil hê jy moet alles veraf God om jou. Die prys, die lyn word hard en duidelik getrek.
Jy kan niks en niemand veraf God nie. Die Satan en al sy bose magte is uit die hemel uitgewerp, omdat hulle nie onder God se gesag wou knie buig nie. Moenie jy dieselfde fout maak nie. As jy wil hemel toe gaan, dan moet jy die Bybel onvoorwaardelik kan gehoorsaam. Niks op hierdie aarde het ewigheidswaarde nie. Jy moet vir God onvoorwaardelik kan vertrou in goeie en in slegte tye. Maak nie saak wat rondom jou gebeur nie. Alles voor jou oë is net tydelik. Dit is nie vir ewig nie. Nooit maar nooit kan jy 'n fout met 'n fout regmaak. Jy luister mooi, ek sê dit weer. Nooit maar nooit kan jy 'n fout met 'n fout regmaak nie. Beproewings en verdrukking sal daar wees. Maar jy moet nooit jou oë van Jesus en van God se koninkryk afhaal nie. Jy kan absoluut niks op aarde veraf God nie. Jesus is ons rolmodel. Jesus het van niks en van niemand afgode gemaak. Jesus is jou rolmodel. Alles het gegaan oor die siele van die mense. Jesus se hele lewe het gegaan oor ander mense. Daar staan geskrywe, die Here gee vir my die skrifte, ek moet dit vir julle lees. Lukas 16, 14 tot 17. Die fariseer was baie lief vir geld. En toe hulle al hierdie dinge hoor, het hulle hom beledigend uitgelag. Hy sê toe vir hulle, julle is die wat julle voor die mense as goeie mense voordoen. Maar God ken julle harte. Wat hierdie mense as belangrik beskou word, is 'n gruwel voor God. Tot op Johannes was dit net die wet en die profete. Van toe al word die koninkryk van God verkondig. En elkeen probeer so hard as wat hy kan om daar in te kom. Tog is dit makliker vir die hemel en die aarde om te vergaan, as dat een lettertjie van die wet verval. Jakobus 4:4, weet julle nie julle ontrou is dat vriendskap in die wêreld vyandskap teen God is nie. Wie 'n vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. 1 Johannes 2:15 tot 17. Moenie die sondige wêreld en die dinge van die wêreld lief hê nie. As iemand die wêreld liefhet, is die Vader se liefde nie in hom nie. Die wêreldse dinge, alles wat die sondige mens begeer, alles wat sy oë sien en begeer, al sy gesteldheid op besit, kom nie van die Vader nie, maar uit die wêreld. En die wêreld met sy verleidelike dinge gaan verby. Maar wie die wil van God doen, bly ewig lewe. Die Satan roer die pot van geweld, haat en misdaad, want hy soek dood bloed te vernietigen. Nooit maar nooit sal jy fout met 'n fout kan regmaak, hier my liewe broer en suster. Luister mooi, jy kan by voorbeeld luister hier. Nie mense doodskiet as hulle jou grond wil vat nie. Dit is presies wat Satan wil hê jy moet doen. Die Satan staan op sy agtervoete. Hy hits mense se emosies op. Hy wil hê mense moet reg in eie hande neem. Hy wil hê mense moet skiet en mekaar doodmaak. Moet dit nie toelaat nie. Staan terug en vertrou onvoorwaardelik op die Here. Hy is God en hy is in beheer. Glo jy dit? Hy is God en hy is in beheer. Glo jy dit? Vertrou dan onvoorwaardelik op hom. Dis hier waar die kaf en die koring van mekaar geskei word, my liewe broer en suster. Het jy geloof in Jesus Christus of nie? Dit is daar. Vertrou onvoorwaardelik op hom. Moenie dwaas handel nie. Staan terug. Stil bly is ook 'n antwoord. Jy doen absoluut niks as God jou nie opdrag gee nie. Moenie jou ore aan valse leiers en ikone of mense uitleen nie. Jy het met niks in hierdie wêreld. Luister baie baie mooi wat die Here vir jou sê. Jy het met niks in hierdie wêreld ingekom nie. Met niks in hierdie wêreld sal jy uitgaan nie. Die woord sê soek allereers die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. In hierdie wêreld is ons net vreemdelinge, my liewe broer en suster. Alles wat jy voor jou oë sien is net tydelik. Dit is nie vir ewig nie. Vir ons om te lewe is Christus. Om te sterf is ons wins. Hoor mooi wat die Heilige Gees die volgende woord sê. Luister mooi wat die Here nou sê. Wat die Heilige Gees deur sy Gees deur my spreek na jou toe. Matteus 19:29. En elkeen wat ter wille van my naam afgesien het van huise of broers of susters of vader of moeder of kinders of grond sal 100 maal soveel ontvang en die ewige lewe as erfenis verkry. Hoor jy dit daai skrif? Luister baie mooi. Nog 'n skrif wat die Here my gee, Matteus 13 vers 44 tot 46. Met die koninkryk van die hemel gaan dit soos 'n skat wat in die saailand onder die grond lê. Wanneer iemand dit kry, maak hy dit weer toe
En omdat hy baie in sy skik is, gaan verkoop hy alles wat hy het en hy koop daardie land. Met die koninkryk van die hemel gaan dit soos met 'n handelaar wat op soek is na goeie parels. As hy baie waardevolle parel raakloop, gaan verkoop hy alles wat hy het en koop die parel. Nou die betekenis van daai skrif wat die Here vir ons gee, ons moet bereid wees om alles op te gee vir die koninkryk van die Here. My liewe broers en susters, hier waar die kaf van die koring geskei word. Jesus het baie geprofeteer in Matteus 24 en 25 en baie ander evangelieboeke. Wat wil ons hê? Dit wat Jesus geprofeteer het moet waar word. Ek sê vandag vir julle, die pot is vuur warm hier buite en jy moet die woord van God in aller tye kan gehoorsaam. Ons moet bereid wees om alles op te gee vir die koninkryk van die hemel, van die Here. Ons kan niks op aarde veraf God nie. Luister baie mooi, dit gaan jou plek in die hemel kos. Nog geskryf wat die Here vir my gee, Lukas 12 vers 13 tot 21. Luister baie mooi, drink hy koppie koffie, drink hy koppie tee, drink hy koppie daai glas koring. Luister mooi, maak spasie vir jou. Luister wat die Here vir my gee. Lukas 12 vers 13 tot 21. Iemand uit die menigte sê toe vir Jesus: "Meneer, sê vir my broer, hy moet die erfenis met my deel." Maar hy antwoord hom: "Man, wie het my as regter of deler vir julle aangestel?" Toe sê hy vir hulle: "Pas op en wees op julle hoede vir elke vorm van gierigheid, want 'n mens se lewe is nie afhanklik van die oorvloed van sy besittings nie." Toe vertel hy hulle 'n gelykenis: 'n ryk man se grond het goed gedra. Hy het toe by homself gedink: "Wat moet ek doen? Ek het nie meer plek waar ek my oes kan opgaar nie." Toe besluit hy: "Dit sal ek doen. Ek sal my skure afbreek en groter bou. Daarin sal ek al my graan en my ander goed opgaar. Dan sal ek vir myself sê: Mens, jy het baie goed wat weggesit is vir baie jare. Hou op met werk, eet, drink en leef lekker." Maar God het vir hom sê: "Jou dwaas, vandag nog sal jou lewe van jou opgeëis word. En wie kry dan alles wat jy bymekaar gemaak het?" So gaan dit met hom wat vir homself skatte vergader en nie ryk is by God nie. Wie sit op die troonstoel van jou hart? Jy jouself, jou besittings of God? Wie is daarso? Want as jy wil hemel toe gaan, moet jy kan luister wat die woord van God sê. Jy kan absoluut niks op hierdie aarde veraf God nie. Satan is die god van hierdie wêreld en hy weet wat naby aan die hart van mense, wat mense so maklik veraf God hier buite. Kom ons gaan aan. Die gelykenis van die ryk jong man. Matteus 19 vers 21 en 22 skryf die woord: Jesus het hom geantwoord: "As jy volmaak wil wees, wil jy volmaak wees? Koert, wil jy volmaak wees? As jy wil volmaak wil wees, gaan verkoop jou besittings en gee die geld vir die armes en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan terug en volg my." Toe die jong man dit hoor, het hy bedruk weggegaan want hy het baie besittings gehad. Hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus? Het jy ook baie besittings? Wie sit op die troonstoel van jou hart? Nog geskryf wat die Here my gee, Lukas 14 vers 15 tot 20. Een van die wat saam aan tafel was, het dit gehoor en vir hom gesê: "Gelukkig is die man wat aan die maaltyd in u koninkryk van God kan deelneem." Toe sê Jesus vir hom: "Daar was 'n man wat 'n groot maaltyd gegee en baie mense uitgenooi het. Toe die maaltyd gereed was, stuur hy sy slaaf om vir die genooides te sê: Kom, die maaltyd staan klaar." Maar hulle begin almal, die een na die ander, verskonings maak. Die eerste sê vir hom: "Ek het 'n stuk grond gekoop en dit is noodsaaklik dat ek uitgaan om daarna te kyk. Ek vra u, verskoon my asseblief." 'N Ander een sê: "Ek het 5 paar osse gekoop en gaan hulle probeer. Ek vra u, verskoon my asseblief." Nog 'n ander een sê: "Ek is pas getroud, daarom kan ek nie kom nie." Die betekenis van dit wat ek nou vir julle gelees het, mense het allerhande wêreldse verskonings om nie Jesus se uitnodiging te aanvaar nie, omdat mense besittings veraf God, omdat alles vir mense belangrik is behalwe Jesus Christus en dit wat vir hom en vir God se koninkryk belangrik is. Nog 'n skrif wat die Here vir my gegee het, Deuteronomium 5 vers 6 tot 10. "Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sonde van hulle vader selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam.
die betekenis van hierdie skrif wat ek tans vir jou gelees het. God verafskie enige vorm van afgodsdienst. Nou jy jou grond veraf God, en jy jou land veraf God, enige afgod, God verafskie dit. Dis die betekenis wat hy vir my gee, om vir jou te gee. Jy kan absoluut niks op aarde veraf God. Die Jesus Christus moet op die troonstoel van jou hart sit, en jy moet God onvoorwaardelik kan vertrou, in goeie en in slegte tye. Niks op aarde moet veraf God word nie. Wat is 'n afgod? As jy iets besit wat groot van groot waarde, wat jy nie dadelik jou rug op kan draai nie, dan is dit 'n afgod. Dit kan geld wees, dit kan grond wees, dit kan besittings wees, dit kan 'n strandhuis wees, dit kan jou vrou, jou man, jou kinders wees, dit kan jou werk, jou sport, jou loopbaan, jou besigheid wees. God moet die mees belangrikste aspek van jou lewe wees. Niks, maar niks is die prys werd om hel toe te gaan nie. Die Satan is baie slinks, baie agterbaks as dit by hierdie aspek van ons geloof kom. Hy weet wat vir die mensdom belangrik is. Luister mooi na die volgende woorde uit God se skrif. Hy luister baie mooi. Petrus, dit is Matteus 16 vers 22 en 23. Petrus het hom toe op sy geneem en hom begin berispe. Mag God dit verhoed, Here. Dit sal beslis nie met u gebeur nie. Maar Jesus het na Petrus toe gedraai en vir hom gesê, moenie in my pad staan nie, Satan. Jy is vir my 'n struikelblok. Want jy dink nie aan God, aan wat God wil hê nie, maar aan wat die mense wil hê. Die betekenis van dit wat jy tans gehoor het, jy moet kan sê, gaan weg van my af, Satan. Wat kies jy? Kies jy die wêreld of kies jy die wil van God? Praat dan hard en duidelik. Moenie dat eiendom, besittings en grond en familie en geld 'n struikelblok in jou lewe word. Jy moet God in alles kan eerste stel en hom onvoorwaardelik vertrou. Baie belangrik. Nog 'n skrif, Matteus 16 vers 26. Wat sal dit 'n mens help as hy die hele wêreld as wins verkry, maar sy lewe verloor? Of wat sal 'n mens gee in ruil vir sy lewe? Dis absoluut die waarheid. Wat help dit? Jy kan die hele wêreld as wins verkry, maar jy verloor jou siel. Wat help dit? Verstaan jy? Jou belangrikste eienskap op aarde is om seker te maak jy gaan hemel toe. Nêrens na Jesus se opstanding, luister baie mooi wat ek sê, my liewe broer, suster, hier's baie antwoorde in die leerstelle wat vir jou duidelikheid gaan gee waarin ons beweeg, wat die Here op my hart kom lê. Jy moet baie mooi luister en konsentrasie bou, baie belangrik. Ek doen dit soos ek dit ontvang het van die troonkamer af, gee ek die boodskap. Nêrens na Jesus se opstanding, bring jou Bybel, sit jou Bybel langs jou neer. Nêrens na Jesus se opstanding sal jy lees van 'n persoon wat tot bekering gekom het en dan van daar af sy besittings, sy geld of familie verafgod het nie. Om die waarheid te sê, het Christen hulle eiendomme verkoop om die werk van die Here te befonds. Die Bybel is ons fondament, riglyn en kompas om die ewige lewe te behaal. Daar staan geskrywe, kyk waar is jou lewe in vergelyking met die Christene, die opregte Christene van daai tyd tot bekering gekom het. Hulle het hulle eiendomme verkoop om die werk van die Here te bevorder. Dit vertel vir jou wat in hulle harte aangaan. En die eerste skrif wat die Here vir my gee om vir jou te gee, is Handelinge 2 vers 45. Hulle het hulle grond en hulle besittings verkoop en die geld aan almal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Nog 'n skrif, Handelinge 4 vers 32 tot 37. Die groot getal wat gelowe geword het, was een van hart en siel. Niemand het sy goed net vir homself gehou nie, maar hulle het alles met mekaar gedeel. Die apostels het kragtadige getuig dat die Here Jesus uit die dood opgestaan het en die genade van God was groot oor hulle almal. Nie een van hulle het gebrek gely nie, want die wat grond of huise besit het, het dit verkoop en die verkoopprys daarvan gebring en vir die apostels gegee. Die het dit dan uitgedeel volgens elkeen se behoeftes. Josef, 'n Leviet wat op Siprus gebore is en wat deur die apostel Barnabas genoem is, dit beteken iemand wat mense moed inpraat, het ook die grond wat hy gehad het verkoop en die geld gebring en dit vir die apostels gegee. Verstaan jy, wat is vir jou die belangrikste? Wat sit op die troonstoel van hart?
Maak jy al jou besitte vir jouself by mekaar? Is jou grond, jou eiendom, is dit op die troostoe van jou hart? Of is Jesus Christus en God se koninkryk die evangelie vir jou die belangrikste? Ek wil hier met jouself vergelyk met hierdie type Christen en kyk hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus. Ons lees ook in Handelinge 5 vers 1 tot 11, dat jy kan nie vir die Heilige Gees lieg nie. God ken elke hart en elke gedagte van die mens. God soek 'n opregte hart. Jesus moet dan alle tyd op die troonstoel van jou hart sit. Jy sien, God gee my al hierdie skrifte vir 'n doel en 'n rede. Jy moet mooi luister. Maar daar was ook 'n sekere man, Ananias en sy vrou Safira, wat hulle eiendom verkoop het. Met die medewete van sy vrou het hy van die verkoopprys vir hulle self agtergehou, so hy was kalm geraak en net 'n gedeelte daarvan gebring en vir die apostels gegee. Petrus sê toe vir hom, Ananias, hoekom het jy jou deur die Satan laat omhaal om vir die Heilige Gees te lieg en van die verkoopprys van die grond vir jouself agter te hou? Die grond was mos joune en toe dit verkoop is, kon jy met die geld gemaak het wat jy wou. Wat het jou besiel om dit te doen? Jy het nie vir mense gelieg nie, maar vir God. Toe Ananias dit hoor, het hy dood neergeval en al die ander wat dit gehoor het, het baie bang geword. So hulle het probeer skelm wees, hy en sy vrou. 'N paar van die jongens het nader gekom, hom toegedraai en gaan begrawe. Omtrent 3 ure later het sy vrou daar aangekom, onbewus van wat gebeur het. Petrus vra toe vir haar, sê vir my, het julle die grond vir soveel verkoop? Ja, sê sy, vir soveel. Toe sê Petrus vir haar, waarom het julle ooreengekom om die gees van die Here uit te tart? Die mense wat jou man begrawe het, is nou net weer by die deur en hulle sal jou ook uitdra. Sy het onmiddellik voor Petrus dood neergeval. Die jong man het ingekom, gesien sy is dood en haar by haar man gaan begrawe. Die hele gemeente en al die ander mense wat hiervan gehoor het, het baie bang geword. Jy sien, God kyk wat in jou hart aangaan. Jy kan vir baie mense lieg. Jy kan vir my lieg, jy kan vir ander mense lieg, jy kan vir ander, jy maak nie saak vir wie, maar jy kan nooit vir God lieg. En God kyk wat binne jou hart aangaan. En hy en sy vrou, Ananias en sy vrou Safira, het besluit om skelm te wees. Nie net teenoor Petrus hulle nie, maar teenoor die Heilige Gees. Vertaal jy, dit is alles maar die werke van Satan gewees. En wys jou net hoe ernstig God ken wat binne die hart aangaan. Nou, kyk na ons Christene van vandag. Hoe lewe ons sogenaamde Christene hier buite? Ons lewe heeltemal vir onsself. Ons het nie 'n saak met ander nie. Baie van ons sogenaamde Christene betaal nie eers ons tiendes vir die Here nie. Ek sê altyd vir mense, hoe wil jy vir God met jou lewe vertrou as jy hom nie eers met jou geld kan vertrou nie? Ons is inhalig, suinig en agterbaks. Ja, baie gee, maar hulle maak ook seker hulle gee nie te veel nie. Vertel jy, baie mense, dit gaan maar oor die hart. Die Here kyk wat in die hart aangaan. Hulle, ja, hoe kan ek sê, hulle maak hulle self, hulle sis hulle gewete. Hulle sal gee, maar genoeg, dat daar moet dan nie krap in hulle eie groot belange in skatkamers nie. Ons verstaan, lank al nie meer die drill van die oefening nie. Hoor vandag die woord van die Here, luister baie mooi die woord wat die Here vir my gee. Haggai 1 vers 7 tot 9. So sê die Here die Almagtige, neem ter harte wat met julle gebeur. Gaan haal hout in die berg en herbou my huis, sodat ek my eer kan ontvang en tevrede kan wees, sê die Here. Julle het 'n groot oes verwag, maar min gekry, en wat julle nog huis toe gebring het, het ek laat verdwyn. Waarom? Vra die Here die Almagtige, omdat my huis in pyn lê, terwyl elkeen van julle hard besig is om aan julle eie huise te werk. Die betekenis van die skrif wat die Here vir my gegee het of vir julle te gee, mense veraf God hulle eie besittings en hulle huise, terwyl God se huis verwaarloos word. So ja, my liewe broer en suster, ons lewe onder 'n nuwe verbond, wat met Jesus se bloed beseël is. God is gees, ons moet God in gees kan aanbid. Nêrens gee God vir jou toestemming om jou eiendom te verafgod, te beskerm of te verdedig nie. In hierdie wêreld is daar twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. As jy geestelik deur God se oë kyk, God in Jesus se koninkryk en Satan in die anti-kris se koninkryk. Jy gaan 'n keuse moet maak. Luister baie mooi. Luister mooi wat die Here op my hart kom druk het. Gaan jy jou vertroue in mense stel? Gaan jy jou vertroue in wapen stel? Of gaan jy jou vertroue in die Here stel? Daar's 3 keuses wat jy kan maak. Alraight.
Gaan jy jou vertroue in mense stel, gaan jy jou vertroue in wapens stel, of gaan jy jou vertroue in die Here stel? Jy kan nie iets van alles doen nie, okay? Baie belangrik. Baie mense sê God is ons goeie, baie mense sê God het ons 'n goeie verstand gegee om op te tree as dit nodig is. Jy kan nie net wil bid nie, jy moet optree ook. Klink dit bekend? Klink dit bekend? Dit is die woorde van 'n dwaas. Die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak nie. Dit is daar vir 'n doel en 'n rede. Jy moet met God 'n verhouding kan hê. Jy moet na die stem van die Heilige Gees kan luister. Jy moet jou opdrag van God kan ontvang. Anders is jy gedoem om tot 'n val te kom. Die woord sê, as een blinde, 'n ander blinde lei val altoe in die gat. Pas op, hier is baie valsheid hier buite. Mense wat hulle vertroue in hulle self, in hulle wapens en in ander mense stel en nie in God nie. Ek waarsku julle vandag. Jesus is ons rolmodel. Doen wat Jesus sou gedoen het. In 1 Konings 21 onder die eerste verbond lees ons van Nabot en sy wingerd. Agab het Nabot se wingerd begeer en wou dit vir homself hê. Agab het vir Nabot probeer ompraat om sy grond te ruil vir ander grond. Hy het self vir Nabot geld aangebied vir sy grond, maar Nabot het dit dadelik van die hand gewys. Agab het bedruk en kwaad huis toe gegaan. Sy vrou Isabel het toe 'n klomp gewetenlose manne teen Nabot laat getuig dat hy 'n vloek oor God en oor die koning uitgespreek het. Alles was valse getuienis. Nabot is toe uit die stad uitgevat en doodgegooi met klippe. Toe Agab hoor Nabot is dood, het hy Nabot se wingerd vir homself gevat, maar God het die ongeregtigheid raak gesien en opgetree teen Agab. God sien, hoor en weet alles wat aangaan op aarde. Los die oordeel, straf en vergelding vir hom. Hy is God en hy is in beheer.